Heer, ons kom vanmôre, sonder U is ons niks, sonder U kan ons nie, sonder U wil ons nie. Maar as U vir ons is, wie kan teen ons wees, as God seën, wie kan vloek, wie kan keer? Ons is vanmôre nou maar eenmaal die geseëndes van die Here, omdat ons die guns en die genade van die Here aanvaar het, omdat God sy seën gestuur het en ons het gesê, Vader, ons aanvaar hom, ons neem hom aan as ons persoonlike verlosser en saligmaker en vanmôre, Here, is ek opgewonde en bly, want ek weet vanmôre, wat ek weet, ons is vry, want Christus maak ons vry, ons is vanmôre geseën, ons is gesalf, ons is vanmôre, Here, is ons ekoop om te kan doen wat U wil hê ons moet doen, omdat U ons gesalf het, deur U krag, deur die kruisdood, word dan nou verheerlik, seën elkeen salf, elkeen, Here, as daar mense is vanmôre wat siek is, roep ek vanmôre liggame in lyn met die woord van die Here. Ek roep vanmôre elke krankheid, elke siekte, elke omstandigheid in lyn met die woord van die Here. Nou, ek spreek nou lewe, ek spreek gesondheid, ek spreek oorwinning. Deur Jesus se wonde is daar genesing. Nou vir die volk, Here, deur Jesus se wonde is daar vrymaking nou. Elke seer, elke pyn, elke ongesteldheid beveel ek vanmôre in die naam van Jesus Christus verlaat daai liggame nou in Jesus naam. Ek dank U vanmôre vir die woord, vir die waarheid, vir die egtheid, vir die suiwerheid van die Heilige Gees. Oh, glory to God. Eer aan die Here in die hoogste hemele. Hosanna aan die seun van Dawid. Kom ons eer sy naam vanmôre. Amen en amen. Prys sy naam. Amen. U kan die sitplek neem. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Is u opgewonde om in die huis van die Here te wees? Amen. Baie dankie, praise the Lord. Ek wil net eerstens van my kant af sê, baie dankie vir almal se ondersteuning laas week by die 4x4 Expo. Ek dink dit was baie geseend geweest en ons het eintlik vir hoe ver dit was, 'n baie goeie opkoms gehad. En baie, baie dankie. Ek sê, ons maak maar ons oë en ons visie oop, as die Here wil hê, ons moet dalk 'n stukkie grond so net buite die dorp kry, wat gaan ons maak, ons sal nie nee sê nie. Dan gaan ons dit doen, want ons gaan die naam van die koning groot maak, sê amen. Ons gaan die koning eer, sê amen. Dis waaroor dit gaan, amen. Dit moet nooit vir ons moeite wees nie, dis 'n voorreg. Ek luister vanmôre iets so moois wat praat, dat ons moun so baie, oor so baie dinge, die huisie waaroor ek kla, is iemand anders se droom. Die kos wat vir my nie goed genoeg is nie, is iemand anders se begeerte. Die werk wat ek voel ek moun oor, iemand anders huil, want is dit sonder werk. Ons het soveel om voor dankbaar te wees, ons sit vanmôre in die geklank van die Heilige Gees, die Here is hier, ek weet nie van U nie, maar ek is bewus van hom. Dan sê ek vir jy, ons het 'n voorreg om te wees waar die Here is, want die Here is met sy volk. Amen. Praise the Lord, ek het vanmôre 'n lekker woord. Ek wil u nou al nooi, as jy nou ooit die diens nie gemis het nie, moet dit volgende Sondag ook wees. Die Here het my 'n woord gegee, ek gaan nie baie populêr wees by baie mense nie, maar het gaan vir my mos om by God populêr te wees. Ek gaan praat oor die okkulte in die kerk. Okkultiese gewoontes binne die kerk. So, moet dit nie mis nie, nooi iemand saam, selfs die skeptiese ouens, ek gaan so paar goed uitlig, en ek gaan bietjie praat, oor die gevare daarvan, wat die Here vir my geopenbaar het. Prys die Lord, maar vandag gaan ek met die deel oor, 'n vloek draai om in vrug, sê vir een langs jou, vandag draai jou vloek om in vrug. Vloek draai om in vrug, amen. Nou pastoor, bestaan daar goed soos vloeke? Bestaan daar sulke goed? Ja, daar bestaan sulke goed. Kan ek vir eerlik een van die grootste goed sê wat jy nou gaan skok? Sit mooi daar waar jy is, laat jy nou nie val nie. Amper praat ek volgende week se preek uit, maar ok, moet nie nou val nie. Het jy geweet in die Bybel, is die enigste een wat vervloek het was God? As geen skrif in die hele Bybel waar die duiwel vervloek het nie. Net God het vervloek.
Dit sê nie die duivel vloek en vervloek nie. Ultimate nie, ek gaan nou net daar oordeel, hy doen. Maar as jy teen God se wil gaan, kan jy baie makkelijk een vloek oor jou bring. Maar dit het gebreek deur 'n kruis. Maar ons gaan nou verder gaan. Galasiërs 3:13, hy sê, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek een vervloekte te word. Dis een groot woord, mense. Hoor hier die woord. Hy het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur in ons plek een vervloekte te word. Dit beteken, hy was vervloek, hy het die vloek op hom geneem. Hoe het hy het gedoen? Daar staan namelijk geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout opgehang is. Vervloek is elkeen wat aan 'n hout opgehang is, waar is ons kruis nou een? Nou dat ek hom soek vanmore. O, hy is daar aan die kant, toe maar het maak die saakie. Nou, die kruis is die hout, is die boom. Die woord praat ook van die vertalings, praat van as jy aan 'n boom gehang word, is dit 'n vloek. Die manier hoe hulle iemand vervloek het, en Deuteronomium praat baie mooi daarvan, as jy gaan kyk in Deuteronomium 21 vers 2 en 23, dan praat hy van die vloek wat jy word, en hy word deur God vervloek, die oomblik as hy aan 'n paal of hout of 'n boom opgehang word. Het jy het geweet? Dan word jy deur God vervloek. Is dit nie groot nie? Nou, ek wil graag met die bietjie deel oor hierdie gedeelte, maar voordat ek daar gaan, kom ons lees gou wat sê Matteus 12 vers 33. My het, ek sien my skrif, is vanmôre in die 83 vertaling, my Bybel app het hom seker verkeerd deurgestuur, maar kom ons lees hom. Hy sê, as jylle sê, 'n boom is goed, moet jylle ook sê, sy vrugte is goed. En as jylle sê hy is sleg, moet jylle ook sê sy vrugte is sleg. 'N boom word toch geken aan sy blare. As jy 'n paar week gevang het en nie saam gelees het nie. 'N boom word geken aan sy vrug. 'N boom word geken aan sy vrug. Dis hoekom Jesus my vye boom toe gegaan het, want hy was lus vir vye, en hy stap en hy sien, o, oh, het lyk so mooi, en toe hy by hom kom en kyk tussen al die blare, toe sê hy, maar daar is nie 'n vrug nie. En hy vervloek hom. En die volgende dag toe hy daar verby stap, kyk die disipels sien, eeuw, hierdie boom wat hy gister vervloek het, is droog, toe het die boom droog geword. Want is belangrik vir God, dat iets moet vrug dra. Sê amen. Amen. Oké, okay, nou ek wil graag met die gesels oor hierdie mense, die 'n boom is geweldig belangrik in die woord van die Here. 'N boom is geweldig belangrik, want ons word ook vergelyk met 'n boom, as baie sinnebeelde van bome, bome is sinnebeelde van selfs Christus, regdeur tot ons as mens. Boom word aangehaal in die Bybel 257 keer, word 'n boom aangehaal, meer as enige ander lewende organisme. Meer as enige ander lewende organisme word 'n boom aangehaal, net vir interessantheid, 213 keer in die Ou Testament en die res van die keer in die Nuwe Testament. Maar dit is baie belangrik dat ons moet verstaan wat God vir ons wil sê met hierdie boom. En as ons dink dan aan die boom en hoe belangrik hy is en hoe baie aangehaal word in die woord, dan besef ons dat hierdie boom is geen wonder Christus is gekruisig nie. Hulle wou hom stenig, hulle wou selfs by geleentheid hom by die kraans afgooi, maar van al die sterftes wat Jesus kon sterf, is daar net een wat vir hom bepaal was. Daar is een wat moes gebeur, sodat dit binne die wil van God was. En dit was, dat hy moes sterf aan 'n kruis, want hy moes die vloek word, om die vloek te kan breek, sê amen. Hy moes die vloek van God op hom neem, die vervloeking, sodat u en ek vanmôre, sê vir die een langs jou, ja, jy en ek, vanmôre genade kan kry, sê amen, halleluja, hy het die vloek vir ons gebreek, halleluja, die vloek van die wêreld, die vloek van die kerk, en weet jy wat my kwaad maak en bekommerd maak, en ek wil nou nie volgende week se boodskap uitpraat nie, en ek wil nie te veel daaraan gaan nie, alhoewel ek gaan in een ander siening daarvan kom, of van een ander kant af my aanslag het, maar ek wil hê, jy moet vanmôre verstaan, weet jy wat vir my hartseer, die grootste deel van vloeke wat ek in my lewe mee gedeel het, om by mense te breek, is vloeke wat oor hulle gekom het, uit die kerk uit.
ek gaan het stadig weer sê, die meeste vloeke wat ek oor mense se lewens moes breek, is vloeke wat op hulle gespreek is, uit kerke uit, en uit hulle eie huisgesin uit. Hoeveel van julle is al deur iemand gesê, ja, jy is er niks werd nie, jy sal nêrens kom nie. Hoeveel van julle is gesê, ja, dit sal met jou so gaan. Hoeveel van julle was geprofeteer, ja, as jy nie dit en dit doen, gaan dit en dit en dit oor jou kom. Voor hoeveel van julle was in dienste, julle wat nie wil hoor nie, die Here gaan julle dit en dit doen. Dis vloeke wat gespreek word van kansel af, wat nie van God af is nie. Ok, die rest wat nie in die kerk was, daai tyd nie, is dalk 'n goeie ding. Ok, maar ek wil vir jouself, was goeie goed ook in die kerk, daar was nie net bad goed nie, hoor. Daar is altyd goeie goed ook, hulle het partyke broodjies na diens. Ok, wat ek vir julle wil sê, is vanmôre moet ons pas op, vir die vloeke wat mense op my wil plaas, wat mense oor my spreek, omdat hulle nie hulle sin kry nie. Is jy met my vanmôre? Is jy met my waai so bietjie? Het jy al agterkom en raak mense kwaad vir jou, omdat hulle nie hulle sin kry nie? Ek is nie daar om jou te entertain nie, ek is daar om God te behaag. Amen. Amen, kom ons gee hom eer. Prys sy soete naam. Sabaronda rabakusibabendai. Here praat met my vanmôre. En hy sê dat Jesus Christus het ek vir julle gestuur en hy kom draai daar die vloek om in vrug. Die vloek van die Ou Testament, die vloek wat oor jou en my gespreek was, wat gemaak het, dat as ons nie die en daai doen nie, as ons nie raak nie, smaak nie, roer nie, aan gehoorsaam is nie, dan gaan hierdie vloek op jou kom, en daardie vloek gaan op jou kom, en selfs die onwyste van allemaal, waar hulle tydens die kruisiging van Christus gesê het, laat sy bloed op ons en ons kinders kom, ek is onder daai vloek uitgebreek, ek is nie deel van hulle nie, ek is elk geval nie eers dieselfde as hulle nie. Ek vat dit nie vir my nie, en jy gaan hom ook nie op my laai nie. Jy gaan nie die vloeke van die Ou Testament, van die wet, van Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium op my laai nie, want dit is nie meer myne nie, dit was die Ou Testament, bestem om verby te gaan, maar toe kom Christus, die volmaakte in die Nuwe Testament, en hy sê, ek gee vir julle een nuwe verbond, halleluja, deur my bloed sal julle beweeg, ek maak vry, wie Christus vry maak, is waarlik vry, sê amen. Ek is vanmôre staan, ek nie onder die vloeke wat mense op my wil plaas nie, nie wat die woord van die Ou Testament op my wil plaas, wat elk geval die Joodse goed is nie, ek is 'n heiden deur genade gered. Ons moet dit pas op om onsself te wil trek onder die vloeke van 'n verbond wat nie eens joune is nie. Dis die hartseerste is dat die kerk in hierdie goed verval. Die kerk kom op 'n plek wat hy gaan val, in goed wat glad nie eers syne is nie. Dis iemand wat wel skuldig voel terwyl jy met iemand anders raas. Vrouwens, druk net toe julle ore, want anders het jy lankal allemaal na eina gesê. Partykeer is ons so lig geraak, ons kyk iemand anders sê iets, en hoe het seker op my geskimp? Niks met jou uit te waai nie. Het het niks met jou uit te waai nie. Ek wil hê jy moet vanmôre mooi hoor. Toe Christus onder die wet gebore, kom op 'n plek wat hy sy lewenspad stap, en menigmaal wou die vyand hom onderkry, menigmaal wou hy hom stop, maar God het 'n doel en 'n plan gehad. Die plan was van die begin af, dat Christus die kruisdood moes kom sterf, om die vloek te kan breek oor ons. Hy het nie net gekom, sies toch, nou is hy hier nie, Jesus het gekom met 'n skeppingsplan en doel, hy het gekom om vir ons te lewe, en lewe in oorvloed vir ons te bewerkstellig, deur met sy bloed te betaal. Maar hy moes met sy bloed betaal op 'n vloek manier om die vloek te kan breek. Hy moes 'n vloek word en die vloek het hy geword die oomblik toe hulle hom vasspijker aan daardie kruis. Toe raak hy 'n vloek en 'n vervloekte van God. En dis hoekom God op 'n oomblik sy aangesig moes wegdraai. En hy sê, my God, waarom het u my verlaat? God het nie sy aangesig van Jesus al weggedraai nie, hy moes sy aangesig vir 'n oomblik van die sonde wegdraai. En die oomblik toe hy dit doen, glory to God, toe kom die woorde, dit is volbring. Halleluja, ek wil vanmôre vir jou sê, sê bietjie daar vir die en langs jou, dit is volbring. Dit is
volbring. Dit moet niet nog volbring word nie, dit is reeds volbring. Wat my pla is dat mense op een plek kom dat hulle wacht, wanneer gaan dit nog gebeur? Boeta, jy die story gemis. Soos wanneer ek een grapje vertel en ouwens lag so half uur later, dan voel ek, ach Heere, help my. Maar dit gee my ook rede om te lag. Ok, so, die mense snap net nie lekker die, wat gebeur in die leven nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, jy kan opgewonde raak. Want Christus, toe hy aan die kruis genaal word, toe haal hy die vloek van my af. Die vloeke van raak nie, smaak nie, roer nie aan nie. Die vloeke van jy mag nie dit eet nie, jy mag nie dit dra nie, jy mag nie jou baard skeer nie, jy mag nie die ding hak nie, jy mag nie in die samenkomst kom as jy dit het en dat is en so nie. En hy verander dit en Jesus kom geef vir my een nieuwe reelboek, hy geef vir my nieuwe reels, hy geef my een nieuwe leven. En weet jy wat is mooi? Jesus' aardse bediening was nie vir ons nie. Gaan kyk mooi. Hy sê, ek het nie nou gekom vir jy, ek het gekom vir die verlore skape van Israel. Maar toe Christus sterf, toe het hy ons wat ver is, nader gebring deur sy bloed. En toe hy sterf en die vloek breek, toe maak hy my rein. Nou vraag ek vir jou, denk jy het halwe werk gedoen? Nou wonder mense of die varkie nog steeds onrein is. Dan is jy ook nog onrein. Excuse die woord sê dit, hy sê vir hom wat het onrein is, vir hom bly het onrein. Ek denk die Heer het so moedeloos geraak met partij ouwens. Jo, ou Paulus sê partij keer ja, hy sê laat ek maar my stem bykie dik maak. Maar oké, kom ons gaan aan. Punt van die saak wat ek vanmorgen met u wil deel, mense spreek vloeke oor ons, in die kerk, in ons opgroei, in ons huishoudings, in ons leven. Kom mense en hy spreek vloeke oor ons. Mense probeer vir jou sê, ja, as jy nie dit gaan doen nie, sal jy maar die pad stap in jou leven. Wat noem jy dit anders as 'n vloek wat jy oor my spreek? Ek wil gou vandag vir jou sê, ja, wie is hier wat nog nooit kwaad geword het nie? Steek net gou jou hand op, ek wil net tel hoeveel hy die 300 van ons. Niemand. Hy, jete, julle is sonders. Nou, ons allemaal raak kwaad. Wie van julle het al iets gesê as jy kwaad is? En daarna as jy spyt? My jette, hier is een lekker plek, en hier hoort ek. Verskoon, kom ek sê gou vir jy vanmore. Wanneer ons kwaad is, is ons baie keer goed sonder dat ons dink. Want dan hardloop die emosie die brein voor. Nee, is nou nie soos jong is wat die hormone die brein voor hardloop nie, is die emosie as ons jy ouer is. Jongens, sê bykie eina, of amen. Maar in elk geval, nou, wat ek wil sê vir julle, dat mens raak kwaad en hulle sê goed. En ek sê vir julle vandag met alle respect, ek het al die voorreg gehad om te sien, dat pastore, nie voorreg gehad nie, eindelijk is het vir my skokkend, wat ek hoor, wat hulle vir my in die geselskap sê, hulle was so kwaad, vir hierdie mense, hulle kon nie wacht van die kerk om hulle bykie buiten te kom nie. Ek was in een gesprek wat een pastoor skorps met mekaar praat en ek hoor hoe die ou sê, ek kon nie wacht om hier vrou bykie te skit nie. Ek kon nie wacht om haar bykie een ding te vertel nie. Maar ek gaan nie nou te ver daaroor aangaan nie, want is volgende week se preek. Maar wat ek wel vir wil sê, in die oomblik van woede spreek ek goed oor iemand uit, en daai goed, as dit iemand is wat in die gees is, of iemand is wat krachtig is, woorde dra krag. Maar nou wil ek vir iets mooi sê, en my mense glo so sterk in dat elke negatieve woord wat hy hoor, raak in die toestand. Kan ek gou vir jou sê, hoeveel mense het hier voorbij gerei en vertel hoe sleg ek is, omdat my foto op die kerk se branding is? Weet jy hoeveel mense het gesê, hoe vals is ek, en hoe verkeerd is ek, en hoe vol van die duivel is ek, en ach, ek weet nie wat is ek alles nie. Het klink vir my oulik, ek hou daarvan as hulle van my praat, en mense praat hulle van my. So die saaikie is geplant. Weet jy, ek het al 'n brief gekry, Karel wat nu achter sit sal onthou, ek dink dit was die tyd toe sy nog my sekretaresse was, toe het ek 'n brief gekry by sataniste, so dik boek,
vol satanische vloeken en goed wat hulle oor my spreek, dat ons gaan ondergaan en die kerk gaan tot niet en hulle vervloek my en my huwelik els. Hier staan na, toe strek ons in een beter gebouw in. Kom, ek sê gou vandag vir iets, jy moet baie mooi hoor. Jy moet my baie mooi hoor. Een vloek het net die reg en seggenskap op jou leven wat jy dit toelaat. Ek gaan het stadig sê, maar ek gaan het weer sê. Een vloek het net die kracht en die uitwerking op jou leven wat jy dit toelaat. Because I am washed and protected by the blood of the Lamb. Die woord van die Here sê, as God vir my is, wie kan teen my wees? As God seën, wie kan vloek? Nou wil ek vir jou sê, nou denk jy, ek kyk hy goed so, nou as ek nou sekere ouwens was, het ek sekere trompette geblaas en ramshoorings en een span gekry met sout en weet wat sy goed al sê. Ek vat het so, ek sê, ach dankie Here, red hulle siel ook, ek gooi bykie olie daarop, salf olie en ek gooi het in asblikkie, ons gaan aan. Dis hoeveel het vir my werd is, hulle het eintlik net papier gemors. Want dit het geen vat op my nie, want ek is onder die bloed van die lam. Maar as ek vandaar elke oomblik, hoe, nee, die vloeke tref my nou. Hoe, hierdie taxi ry voor my in, is die vloeke wat my tref. O, my salaris is min, ek het julle gesê, ek is vir vloeke. Skies, ek deel heel dag van my leven daarmee. Skies, mense tree so op, want ons hou van entertainment, ons hou van selfbejammering. Nou is het bykie stiller. Hey na, wat is die waarheid? Party mense kan nie praat as hy nie kan hou nie. Ok, kom ons gaan aan. In elk geval, lang storiekie kort te maak. Geen vloek sal my tref as my Christus vir my gesterf het aan die kruis van Golgotha nie. Maar ek wil wel vir jou sê, as jy nie Jesus ken nie, as jy nie Jesus aangeneem het nie, jy moeilikheid. As jy nie Jesus aangeneem het as jou persoonlijke verlosser en saligmaker nie, en daar word vloek en goed oor jou uitgespreek, is jy nie beskerm nie. Dis soos iemand wat sit sonder een sambreel in die reen, jy gaan nat reen, Boeta. Is dit die waarheid? Vra vir die mense wat werk met berading en bevryding, ons kry wat daarmee te doen. Mense wat nie Jesus geken het nie en nie Jesus ken nie, moet ons baie meer goed oor hulle afbreek en afskeer en uitdryf en goed, want hulle maak deure oop en hulle het nie Jesus ingeneem nie. Maar ek sit by geleentheid, ek gaan bid saam met ou en ek is opgewonde. Man, hierdie man, ek gaan 'n paar groot goeitjies hier uithaal. Ek is sommer reg, ek het gevas, ek het gebid, ek wacht, die Here gaan my help. Nou, wie ken die term deurbid? So is 'n paar van julle wat dit al gehoor het. Nou, ek het die man deurgebid. Dit is nou die manier wat jy doen, en jy sonder af wacht op die Here vir so plus minus een week of een paar dae wat jy vas op die Here wacht, en wanneer jy saam met hom bid, dan openbaar jy sy lewe aan hom. Alles, van klein tot groot, en jy noem sy sondes vir hom op die naam, wat die Here vir jou wys. Wat ek ook beteken wonder of die Here is, maar ok, van dit het die Here toch gewys. Ok, maar in elk geval, nou is ek opgewonde, want hierdie man was 'n rowwe kaland. Hy is een veel grove diamant, hy was koel rond soos een klip, so hard ook. Maar in elk geval, nou denk ek, Here, vandag is ek in hierdie man, hy raak som opgewonde, ek moes nou even nie die hele week gebid nie. Hey, en ek denk, vandag, oomie, en ons gaan in ons bid so saam. En ek sê, as oomie eers wil bid, want eerste ding vir my is, jy moet Jesus aanneem. Voordat ek met jou enig iets doen, moet jy Jesus aanneem, ten volle. En toe hy daar, Jesus aanneem en die trane loop, en hy sê, Here, ek het u nodig, ek besef, ek is 'n sondaar. En hy bely voor die Here. Toe sien ek skielik 'n boek wat geopen word, en ek sien spierwit bladsye, en 'n skoon, en die Here sê, ek het jou vergewe, jy is vry. In 'n oomblik, binne 'n oomblik, toe maak God hom vry. In een oomblik, en daar is niks wat ek kan uithaal nie, toe was die hele week sy gebid en gevas en gerol verniet. En toe is ek nou tamelijk teleergesteld, want dis moes nou maar lekker om net so paar goeiekies te uithaal. Weet jy wat? Godse gawes is nie vir jou entertainment nie. Godse gawes is vir die redding van siele, want hy het beha in hulle wat verlore gaan, hy wil hy hulle moet gered word, sê amen. Maar ek sê die dag,
Ek het so geskrik. Ek het my lam geskrik. Ek is speechless, ek weet nie wat om te sê nie. Ek sê, oom, ons het nie veel meer wat ons kan doen nie. Ons gaan vanavond vroeg huis toe. Maar ek het oom gesê, oom, ek kan so 3-4 ure vat. En toe hy klaar belei, dis 5 minute in die gebed, toe is het klaar. Hy het soos die ou in die kruis gesê, dink aan my. En weet jy wat sê Jesus vir hom? Ek is die een wat die reëls maak, vandag sal jy saam my wees. Woe! Moe nie laat mense vir jou reëls maak nie. Moe nie laat mense vir jou bepaal hoe kom jy by God uit nie. Jy kom by God uit wanneer jy jou hart vir hom gee en hy sê, ek gee jou aanneem tot kunskap. Moe nie laat iemand vir jou bepaal hoe dien jy die Here nie. Moe nie laat iemand vir jou wil besluit wat jy moet doen, want dis die manier hoe jy moet lyk of ryk of voel of optree nie. Jy is vanmôre, staan jy voor die Here as individu. En God werk met elke individu op hulle eie meriete. God werk soos hy wil, met wie hy wil, wanneer hy wil. Sê amen. Woo, glory to God. Kom ons gee die Here 'n bietjie eer vanmôre. Kom ons loof hom want hy is 'n goeie God. Ek sê vanmôre vir u. Is hoekom ek die bril moes af want jy geweet ek gaan nou begin rondspring. Ek raak opgewonde oor hierdie goed. En hy kom en hy verander hier die vloek van die boom. Wat 'n vervloekte manier is wat God vervloek en hy verander het. Hy sê en hy kom met die verhaal. Hy sê 'n boom word geken aan sy vrug. Wanneer die vrug goed is, is die boom goed. Maar wanneer die vrug sleg is, is die boom sleg. Jy kan het nie afskuif van mekaar af nie. En ek begin al hoe meer sien. Hy sê, want as hierdie boom die vrug daar nie, kap hom uit, gooi hom in die vuur en verbrand hom. Hy klink van my soos 'n helse story. As een paar wat dit nou snap, het gaan nou deurkom, het gaan nou deurkom. Is een warm story daai hoor. Maar in elk geval, nou, een lang story kort te maak, maar wanneer hy vrug dra, hy sê, dan sal die voëls van die hemel en die mense sal nader stap en hy sal voeding kom ontvang. Oh, glory to God, en hulle kry kos. Wanneer mense nie meer voedsel by jou ontvang nie, dan moet jy gaan kyk of jy nog ooit vrug dra. Dalk sit net suurlemoene. Die enigste vrug wat party ons het is suurlemoene. Weet jy wat sy hartseer daarvan? Dis bewys. Een suurlemoenboom. Uit domheid groei klein suurlemoenboompies. Lemon juice. Mense, ek drink nou so bietjie vir die gezondheid. Drink ek so bietjie lou warm water in die oggend met bietjie suurlemoensap in. Ach, dankie Here, toe kom ek iets anders tee wat iemand gesê het, jy kan bietjie heuning bysit. Loof die Here vir heuning. Daar's niks so suur so suurlemoen nie. O, oh, ek sukkel met die suurgoed. Alhoewel ek werk met dit die meeste van my lewe, maar dit is baie erg. Ek terg nie almal nie. Ek wil vanmôre vir u sê, wanneer jy begin vrug draai en die gees van God kom in jou, hy sê, ek het vir julle, hy sê in Kolossens, hy sê, ek gee julle die onderpand, dis die heilige gees, dis die verloofring, om julle voor te berei vir die koms van Jesus, sodat ons kan begin vrug dra, en die vrug wat ons dra, noem ons ook die Christus gestalte, the Christ likeness in me, dis daar die vrug wat na vore kom in die boom, en dan word die boom en die vrug goed, en dan kan ons niks anders as om te sê, dis goed nie. Maar ek kan die prachtigste boom wees, as daar nie vrug is nie, beteken jy niks. Ja, kom ons los dit daar. Wat ek wel vanmôre vir u wil sê, en die Here sê dit vir my, en dis wat ons gaan doen deur die nagmaal. Ek kan ek vra, hey pastoor, almal wat die nagmaal moet bedien vir my vorentoe kom. Ek gaan die diens oorgaan na die nagmaal toe. Here sê vanmôre vir my, hierdie is my liggaam, deur hierdie liggaam breek ek die vloeke oor julle. Deur hierdie liggaam wat julle herdenk, beteken julle het deel van my, en omdat julle deel het van my, beteken dit julle is vry, want ek maak julle vry, sê amen. As jy dit vanmôre werklik gaan glo, is party ons so glo in die bloed van Jesus, soos wat hulle glo in grandpa's en kalmeerpille en allerhande pille, wil ek vir jou sê, gaan dat vanmôre groot dinge gebeur.
Glo nou maar vanmorgen vir dokter, ek het die bril nou nou opgehaad, ek het so gelijk en ek skryf ook so. Ek sê nou vir julle, julle moet my nou mooi hoor, as jy vanmorgen hier die tafel gaan gebruik en sê, Here, ek dank jy dat jy die vloek kom draait in vrug. Ek dank jy dat die vijand wat teen my kyk en dink hulle vervloek my, want hulle wil sien wanneer gaan het zwaar met my, sal net sien dat die vrug van Christus naar voren kom en hulle sal my vooruitgang aanskou, want ek is een geseende van die Here en geen negatieve woord sal op my kracht heen nie. Moet nie laat mense oor jou goed spreek nie, moet nie laat die dokter goed oor jou spreek en jy glo dit nie. Jy kan het glo of jy hoef het nie te glo nie. Party mense, hulle sê mos, wanneer jy weet, jy raak toe 'n bietjie oud, is as die eerste 10 spiedals, is dokter so, en specialist so, en tandarts so, en... Nou mense, pas op nou vir dit, ek dank die Here vir medische personeel, en ek bid vir hulle, want ons allemaal kry hulle nodig van tyd tot tyd, maar Jesus Christus het die laaste sê, amen! Ek dank die Here vir pastore, want anders was daar nie so oulike een soos ek nie, maar Jesus Christus het die laaste sê. Ek dank die Here vir dominees en ek dank hom vir al hierdie goeders wat daar is, maar nog steeds bo alles, Jesus Christus het die laaste sê. Dank die Here vir bankbestuurders. Hierdie banke het ook maar een probleem. Laaste ek wil geld trek, toe sien ek het gaan swaar met Capitec, want hy sê insufficient funds. Wat ek wil sê dat ek dank die Here vir banke en ek dank die Here vir bankbalanses met plussies of minussies, maar weet jy wat, Jesus het die laaste sê. Ek dank die Here vir alles wat om ons aangaan in die lewe, ek dank die Here vir die ekonomie en ek dank die Here vir, ach noem het, rentekoerse en die en alles wat aangaan, maar Jesus het die laaste sê. En vanmorgen as jy dit glo en jy gebruik hierdie lichaam en jy gebruik hierdie bloed, wil ek vir jou sê, dis tyd om bietjie vir jou omstandighede te sê, Jesus het die laaste sê. Vandag verander die vloek in my lewe na vrug toe. Vandag verander hierdie denkwyse, hierdie meeste ouense vloek sit hier vas. Vroeger sou jy hom nou net so bietjie kon tik in sy uit. Ja, ek het ons altyd gesê die kinders nê. Hulle het so 'n manier dat soos hulle ouer word vind daar bykie in die buise verstoppingsplaas. Nou, partykeer, dit het nou in ou dae gewerk, hoor, julle sal dit nou nie verstaan nie, het was nou baie jare terug, voor COVID. Toe, as 'n kind se verstoppings daar was, het jy, dit was nogal interessant, jy kon hier van onder af, het jy die verstoppings uitgehaal? Daar was nie ADHD en FB en alles goed nie, daar was sommer net mooi stil gesit en geluister. Vandag gee hulle vir hulle pille. Maar ok, terug te kom toe, daai stadium, dit is jare terug, so een hiekie dan is die verstoppings weg, hi papa, nou hoor ek mooi, sorry man, sê ag my seun, ek het geweet, jy kon net nie mooi hoor nie. By party kinders van die Here is daar so bietjie in die gees hou nodig, om net bietjie verstoppings uit te haal. Hoor mooi wat ek sê het met respect vanmôre, en Here begin by jackpotgieter. Daar is te veel goed wat verstoppingkies maak, dat ons nie meer luister na wat ons moet luister nie. Ons is te veel ingestel op die media in plaas van die woord van God. Ons praat te veel met mense in plaas van met God van almal en die koning van die konings. Amen. Here, vat vanmôre die verstoppings weg, sodat ons die vloek nie sal glo nie, want u die vloek aan die kruis gedraai na vrug toe. Mag hier die tafel vanmôre, Vader, ek seën hierdie tafel. Ek seën vanmôre dit in die naam van Jesus Christus. Sabaronda rabakus sebependa kashas sebependai. Deur die krag van die Heilige Gees op hierdie oomblik nou, dat wanneer hierdie tafel uitgaan, wanneer hierdie liggaam uitgaan, dat as mense het gebruik, dat hulle sal voel hoe breek die vloeke vanmôre. Want u sê wanneer ons die liggaam gebruik het, ons deel aan u. En wanneer ek deel het aan Christus, Christus is vry, want hy het my vry gemaak. Hy die prijs betaal, once and for all. Here, soos hulle hier die lichaam vanmorgen gebruik, hier koekie, dat hulle sal voel, Here, dank julle raak nou deel van, soos wat hulle daar die duiwesappie gebruik, dat hulle sal weet,
is vanmorgen die bloed van Jezus, wat zuiver, wat reinig, wat heilig, wat enige vloek, enige bokale uitspraak, enige manifestatie, demonstratie, enig iets negatiefs wat door enig iemand uitgesprek is, vanmorgen kanselleer in die naam van Jezus Christus, nou in Jezus naam, sê amen. Dankie Vader, seën vanmorgen, prijs die Lord.